Hallo julle en welkom by vandag se oordenking. In die reis met lydenstyd die afgelope paar weke, kyk ons na die tema spesifiek oor die pad wat Min neem. As ek die spreekwoord lei, daar's nooit druk verkeer op die pad wat Min mense anders nie. En die week spesifiek, kyk ons veral na barmhartigheid. En ek is nogal oortuig, wanneer dit kom by Jesus se saligspreking in Matteus 5 vers 7 oor die barmhartige wat geseend is, spring ons koppe na al die plekke en kere wat ons barmhartigheid aan ander mense getoon het. Die kere wat ons met deernis en genade na ander omgesien het. En die een plek of die een persoon wat ons miskyk of misstel om deernis en barmhartigheid aan te toon, is soms onsself. Is dikwels die persoon in die spieël. Saint Francis de Sales het gesê, "Be patient with all things, but most of all, with yourself." Hoe moeilik is dit vir my en jou om met nederigheid, met selfrespek, selfrespek wat nie soos narcisme klink nie, binne toe te kan kyk en barmhartig teenoor jouself te wees. Dis 'n moeilike taak om dieselfde deernis, dieselfde omgee, dieselfde geduld wat ek en jy vir ander mense het, ook aan onsself te bewys. Dit is 'n moeilike taak. Want ons lewe in so 'n gejaagde kultuur, 'n kultuur van goed, beter, beste, dat mense hulle self in die rooi druk met skuld, met 'n vinnige leefstyl, met 'n vinnige pas, met oorwerk, dat daar nie meer spasie is om stil te sit, die pause knoppie te druk en tuis te wees by hulle self nie, by hulle eie liggaam, present te wees met hulle eie gedagtes en dit wat daarin rondspoel nie. Want ons kan ons baie maklik iemand anders 'n fout verskoon. Of ons kan baie maklik iemand anders met genade ontmoet wanneer hulle verkeerd gedoen het of wanneer hulle ons benadeel het. Maar dan hou ons osself soms teen onmeetbare hoë en onrealistiese standaarde. Ons leer om ander mense tegemoet te kom in hulle struggles en ons bemoedig hulle maklik wanneer ons kyk na hulle met deernis. Want dit is wat Jesus van ons vra. Dit is wat die evangelie van ons verwag. Maar ons doen nie dieselfde vir ons eie lewens en histories nie. Hoekom nie? Hoekom is dit so moeilik vir ons om soms in die spieël te kyk en te sê, ek is ook genoeg. Ek is ook mens. Ek is ook moeg. Ek is ook lewendig. Ek sukkel ook. Ek gaan 'n breek vat. Want ons raak teleeggesteld in onsself wanneer ons nie iets perfek kan doen nie. Ons spreek soms negatiewe woorde oor onsself uit. Ag jy stupid Ivor. Niemand gaan jou ernstig opvat nie. Jy maak nie verskil in die wêreld nie. Maar dan stap ons dikwels by die deur uit en dan gaan inspireer ons ander mense om dapper te wees met hulle stories. Nou, barmhartigheid sê dat ons met liefde, met deernis, met genade reageer op ander mense wat swaar kry. Diegene wat ons liefde en sorg die nodigste het. En nee, ons kan nie altyd alle ongeregtigheid met een enkele daad regmaak of herstel nie. Maar ons kan met vele klein dade van liefde en ontferming baie mense se lewens beter maak. So begin ons om die seën wat ons ontvang het met ander mense te deel. En dit bly een van die lekkerste gevoelens om te weet jy het op 'n klein tasbare manier bygedra tot iemand anders se herstel, hulle genesing, hulle nuwe storie. Maar die werklikheid is dat ons dikwels vir mense gee en vir mense sorg vanuit 'n leë plek, vanuit 'n verwaarloosde plek, vanuit 'n plek waar ons nie na onsself omsien nie. Baie leiers, baie ouers, baie vriende sit gereeld vir te lank die harde werk in om daar te wees vir almal rondom hulle, deur sterk te wees namens almal rondom hulle, maar dan niemand of nêrens het waar hulle 'n slag weerloos en eerlik en gebroke of net bietjie mens kan wees nie. En barmhartigheid vir myself nooi vir my en jou uit om te vra, wat is dit wat maak dat ek alles vir almal om my wees en min vir myself te probeer wees? Is dit ego? Is dit om raak gesien te word? Is dit om te behoort? Soek ek iemand anders se goedkeuring?
Want Jesus in Lukas 5 lees ons, moes ook die noodsaaklike beginsel van barmhartigheid vir myself toepas. Ons lees in Lukas 5 vers 15 tot 16 uit die boodskap vertaling die volgende. Die nuus oor Jesus het soos 'n veldbrand versprei. 'N Groot massa het na hom toe gestroom om te hoor wat hy sê en om in hom gesond gemaak te word. Jesus moes gereeld na stil plekke toe uitwyk om 'n bietjie stilte te hê en om te bid. Met ander woorde, Jesus moet gaan rus, Jesus moes gaan herlaai, gaan lewe skep sodat hy kan aanhou lewe gee. Vriend, vriendin, hoe gereeld skep jy lewe om weer lewe te kan gee? Want ek glo dis 'n vorm van geweld teen jou eie siel om net te gee en te gee en te gee. Dis nie hoe God ons gemaak het om te leef in sy wêreld nie. Dis nie die soort lewe waartoe Jesus ons nooi nie. Want die omvang van jou barmhartigheid teenoor ander hou direk verband met die omvang van jou barmhartigheid teenoor jouself. Daarom gebruik ons die metafoor van 'n dam om te praat oor ons vlakke en ons kapasiteit van barmhartigheid. 'N Dam wat 'n gesonde balans van invloei en uitvloei moet handhaaf. 'N Dam wat slegs 'n invloei het, raak oorvol, dit breek oop en kan groot skade aanrig. 'N Dam wat slegs 'n invloei het, kan leegloop en droogloop en nie van enige waarde wees vir die gemeenskap nie. Ek onthou dat ek een keer so 'n dorre leeffase deurgegaan het. Ek was vir 'n week by skool in Bloemfontein en ek moes nog voorberei vir 'n preek. Ek was moeg, ek was leeg en het nie genoeg kapasiteit en spasie gemaak om my damse vlakke te lig nie. Ek het die volgende woorde geskryf waarmee ek jou wil bemoedig ook. In die eensaamheid van my en die selfisolasie van my gedagtegange hou ek almal op 'n onmerkbaar ongesonde afstand. Vriende, familie, myself en God. Ek dra hierdie prentjie mooi masker van goed en jy en versteek dan die God-identiteit wat ek eintlik moet wees. Mens, gebroke, eerlik, hoopvol en in gemeenskap met ander gebrokenes nes ek. Maar in die eindelose doolhof van wegkruipertjie speel, vind ek die stem van God en wat fluister, ek ken jou. Jy is my kind. Hou op wegkruip. My genade is genoeg vir die gewig wat jy dra. Kom ons bid saam. Here, my gebed is dat ons sal leer hoe om dieselfde deernis wat ons aan ander mense toon, ook aan onsself te bewys. Om soms die pausknoppie te druk en te rus. Om Jesus se lyding te neem en te sê, dikwels het Jesus weggebreek van die skare en net by homself gewees om weer die dam vol te maak, sodat hy kan leegloop vir ander mense. Mag ons die ritme, die oefening van stil wees, die oefening van by onsself wees, leer en sê ek wil ook aan myself barmhartigheid toon. In Jesus naam. Amen.